Leefreis brengt graag voor jou die niet-alledaagse. In een landse kosttaliekies fascineert mij nog altijd. In Indië eet je maar voorzichtig. Straatkos is mijn ding. En een van Indië's gunstlingen is puri. Hierdie is badami puri. So half brosachtige koekie wat hulle vul met kikkererwtjies en afslik saam met 'n sterk spesery aftreksel. Amper soos 'n sop in gewild vir ontbyt. En na dit vat jy 'n soetigheid. Jalebi is maar amper soos 'n koeksister en jy kry dit oral te koop. Marokko is synoniem met markte en straatkosse. Die kos hier is 'n attraksie in eie reg. Vir die Gemma Alfinia kry van skaabreins tot arriga om te eet. Moenie worry nie, dis net sop. Dit is soos een minestrone sop met tomaties en lensies. Die slakke en saus is hier een gewilde peselapie. En jy grijp maar vir slakkie so aan sy sterkie met een tannestokkie. Bygesê, ek het al lekkerder gehad. Die skaapkopgilde manne en afvaleters sal die skaapkoppe hier baie geniet. Dit word gebakken met Marokkaanse speserye bewerk. En ek mis nooit uit op 'n skaapkop in Marrakesh nie. As dit nie heeltemal in jou smaak val nie, is die meer as genoeg normale kos, van vis en hoender tot lamsousaties. Vanjaar wandel ons tussen die markte van Korsika en wys jou wat 'n straatkosse alles hier aangetref word. Kom eet saam met my, maandag aand om 9, net hier op Kyknet.